Goeiemorgen, hier van die Suid-Kaap en vandag wil ek net so 'n gedagte of twee met julle deel. In 2017 het ek en Francis die voorreg gehad om op uitnodiging van SAMVOA, the South African Military Veterans Organisation of Australia, uitgenooi te word om hulle te gaan toespreek in Melbourne en in Perth. Dit was verskriklike aangename besoek gewees en al die oudlede van die weermag wat deesdae in Australië bly, fantasties gewees om almal daar te sien en met die ouens te gesels. Maar dit was tydens een so 'n funksie waar die veterane by mekaar gekom het en hulle het hulle bereis gedra en hulle het hulle self nou basies voorgestel van watter weermagsdele hulle afkom. En daar was 'n lid gewees wat nogal besonders baie oor die spesmagte of die rekkies gepraat het. Nou, ek self het hom vaagweg onthou, en baie keer selfs as iemand vir my 'n vraag sou vra, dan antwoord hy dit sommer asof hy daar was en asof hy dit self gedoen het. En na afloop van die aand toe vra een van my gasheere vir my, dink ek dat hierdie lid was 'n gekwalifiseerde rekkie. En dit was vir my 'n moeilike vraag, want ek is 'n gasheer in hulle land en by hulle organisasie. En uiteindelik het ek my antwoord vir hom as volg gestruktureer. Vir hom gesê, die ou praat te veel. Hy weet te veel, want dit klink of hy selfs meer weet as ek. En dis waaroor ek vandag met julle wil praat. Die gesegde wat sê, die henne wat die meeste kekkel, lê nie die meeste eiers nie. En hoe dikwels ondervind ons dit nie, dat ouens goed kwyt raak en goed vertel en stories vertel waarvan hulle geen agtergrond werklik het nie. Dit is eintlik maar stories wat oorgedra word. En partykeers leen ons ore lustig uit na hierdie gekekkel van die henne wat nie lê nie. En ons glo dit. En partykeers vertel ons dit nog ook as die waarheid aan 'n volgende persoon. Nou, as 'n mens wil raad en advies uitdeel vir iemand, dan moet jy praat vanuit 'n agtergrond vlak van kennis waaroor jy beskik. So jy kan mos nou jou kennis, jou ondervinding, jou lewenservaring gebruik om iemand daaruit te adviseer of raad te gee of te bedien. Ek dink ook 'n mens moet baie mooi oorweeg wat jy wil sê en hoe jy dit wil oordra. Want dit is belangrik wat jy wil bereik met dit wat jy oordra. En as jy nie weet nie, moet jy liewer doodstil bly. Hoe baie ouens het altyd 'n antwoord? En dan sal jy die enkele individue, ouens wat jou natuurlike leiers is, sal veel eerder vir jou sê, ek weet nie, maar ek sal gaan uitvind. En dan terugkom met die korrekte antwoord en die korrekte oplossing. Dieselfde geld vir kritiek. As 'n mens kritiek wil lewer, dan moet jy beter weet. Maar ek vind baie dikwels dat mense juis kritiek lewer
oor die goed waarvan hulle die minste kennis dra. In die land van die blindes is die ou met die een oog koning, né? Maar nou ja, as jy nie 'n oplossing kan aanbied nie, vir 'n probleem nie, moet jy nie kritiseer nie. As jy nie 'n beter plan het nie, moet dan nie kritiseer nie. Bly dan liewer doodstil. Of gaan maak 'n plan. Ons sien toenemend op Facebook en ander sosiale media platforms hoe mense dreig, hoe hulle ander sleg sê, hoe hulle ander aanhits om oor te gaan na aksie of opstokery om die verkeerde goed te doen. En dan wonder ek, wat bedoel die ou? Wat is die bedoeling agter hierdie sosiale media uitlatings van so baie mense? Soms sien 'n mens selfs leiers wat daar staan en glad nie uit 'n kundige agtergrond uitpraat nie. 'n Mens moet dit wat jy neerskryf op papier, dit wat jy op sosiale media uitsit, dit wat jy sê, moet jy deeglik oorweeg. Want soms kry ek die idee dat mense goed sê, dat hulle goed skryf, net om te kyk, wat is die reaksie van die lesers van hierdie berig en of artikel. Maar die persoon wat dit doen, dink nie, wat kan die gevaarlike gevolge wees van dit wat ek kwyt geraak het nie. Dit kan 'n swakker persoon of 'n minder kundige persoon daar net 'n hupstoot gee om iets te doen wat hy nie moet doen nie. Om iets te doen wat hy liefs moes gelos het. So jy moet verantwoordelikheid aanvaar vir dit wat jy sê, dit wat jy kwytraak en dit waarmee jy mense stoot. Onthou, ons mag nie aanhits, ons mag nie uitlok of simpel goed op sosiale media kwytraak nie. Maak jou mond oop. Praat uit 'n kundige agtergrond uit, anders bly liewer net stil. Nou ek wens julle almal vanoggend 'n heerlike soet kondensmelk koffietjie toe en gaan sit sommer so terug terwyl jy hom geniet en dink ver terug na die dae in die bos toe ons daar op daardie manier begin het met iets lekkers en soets om jou gedagtes aan die gang te sit. En miskien voordat ons 'n raad volg wat nie lekker is nie, voor ons kritiek lewer, voor ons sulke goed doen, miskien eers kondensmelk koffietjie. Lekker dag.